Goeienaand, broers en sisters. Ons gaan vooraf saam sing uit skrifberuiming 20-2 op skrifberuiming 50. Ons sing vers 1, 5 en 6 op die melodie van Psalm 134. O grote Christus, ewige lig, niks is bedek voor u gesig, wat ons bestraal waar ons ook gaan, al skyn geen son, al blink geen maan. En dan ons besondere het ook, bewaar die kerk wat nou nog stry en wil haar onder kruis, met ander woorde, onder moeilike omstandighede verbly, vertroos die neergebore hart, genees die krankes en hulle smart. Ons gaan skrifberuiming 20-2 of 50 in die ou numering vers 1, 5 en 6 vooraf saam sing. Ons offergawe is vanavond, die blou saakje is vir die liefdesdiens en die silwer saakje is vir die instandhouding van die erediens. Nadat ons die wotum uitgespreek het en die seën van die Here ontvang het, gaan ons saam sing uit Psalm 138, die eerste en die tweede verse. Ek sal met my ganse hart, met my hele hart, o Here, u loof en eer, u hoogheid huldig, met ander woorde, hulde bring aan die hoogheid van die Here verheerlik vir sy hoogheid, en voor die gode in psalm gedank, geklank, u bring die dank wat aan u verskuldig is, ek sal my neerbuig op u eis, na u paleis, die oog na bowe, en om u guns en waarheid saam, u heilige naam, eerbiedig loove. Dis hoekom ons vir die tweede keer hier by mekaar is, om die heilige naam van die Here te loof, soos wat het hoort. Psalm 138, eerste en tweede vers, na die wotum en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here, hy het die hemel en die aarde gemaak, hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Oh,
Kom ons bid saam. Genadige en barmhartige God en Vader, U mag ons loof en U mag ons bly wees, Here. U is groot en U is heilig. U is een enige ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Vir die tweede keer op hierdie rustdag mag ons stil word, rustig word, by mekaar wees as gelowiges. En so bring U ook elkeen hierheen, deur die werk van die Gees. En mag ons opnuut begenadig wees. Dit is 'n groot eer, Here. En dit is heerlik om ook ons tyd op te mag offer sodat U verheerlik kan word. U stel hierdie rustdag juis in as U dag. 'N rustdag waarop ons siel verkoek mag word en ons mag beleef hoe U ons bede ook verhoor wanneer ons bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. U gee wat ons vir die siel nodig het, sodat ons kan staan in die geloof waartoe U ons geroep het. En ons mag ook beleef hoe U ons liggaamlik voed, elke dag, sonder verdienste, ontvang ons wat ons dagliks nodig het. U skenk die kos op ons tafel. U skenk die dak oor ons kop. U skenk die werk, die arbeid van ons hande, en dat ons die vrug daarvan ook kan beleef en geniet. En dit daarom, Here, is niks wat ons besit en niks wat ons het ooit ons eie eiendom nie. Dit behoort aan U, en ons is bloot rentmeesters in U koninkryk. Gee, Here, dat ons ons rentmeesterskap so verantwoordelik sal uitleef en daardeur duidelik maak dat alles wat tot ons beskikking is, U eiendom is, en ons moet dit gebruik om U te verheerlik. Ons dank U, Here, vir geloof, dat ons hierdie sake mag besef, dat ons insig mag kry in die manier waarop U met U kinders werk. Dryf ons, Here, deur die Gees, sodat die geloof waartoe U ons geroep het, tot volle verwerkeliking mag kom in ons en deur ons. Ons bid vir wysheid. Wysheid in alle tye, in voorspoed en in teespoed, sodat ons mag weet hoe ons moet optree in ons omstandighede, want so maklik weet ons nie wat om te doen nie. Ons is maar kortsigtig. Ons is 'n domme dier voor U, en ons is vir alle wysheid skuw. Verlig ons hart en ons verstand, Here, deur die lig en die waarheid wat U ook stuur uit hemelse geweste, vanaf U troon waar U regeer, sodat ons werklik ten volle kan begryp wat U van ons verwag. Gee, Here, dat ons nie net in die genade sal sit en dit vanselfsprekend aanvaar nie, maar dat ons elke dag mag besef, ons verdien geen enkele gedeelte van U liefde nie. U skenk dit aan ons, want U het ons eerste lief gehad. En nou roep U ons op om ook te reageer in liefde. Wys ons die pad deur die verkondiging van die woord waarop ons as gelowiges moet lewe, sodat ons U kan verheerlik
Drijf ons deur die Gees om woord en daad bij elkaar te voeg, dat ons deur dit wat ons doen en deur dit wat ons sê, levende getuies kan wees van die wonderlijke werk van U Seun Jesus Christus. Dra ons in hierdie roeping en gebruik U woord om ons ook op te roep en ons te vermaan om af te sien van ons eie wee af en onszelf geheel en al aan die werk van U Gees oor te gee. Neem ons in beslag, Here. Gebruik ons. Ons is U diensknegte, want U het ons daartoe verlos. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons berei ons self voor vir die verkondiging van die woord en ons sing saam Psalm 26, die eerste en die tweede vers. O Heere, doen aan my reg. Ons bid dat die Heere na ons sal luister, dat die Heere met ons sal handel volgens sy genade. Ek wandel as die knecht en wil opreg met die verkeer. Dit is baie interessant wanneer ons hierdie begeerte uitspreek. Ons gaan nou tydens die prediking ook hoor, wat beteken die begeerte na ware wysheid? Wysheid is om te wandel as die knecht van die Heere en opreg te verkeer met die Heere. Op U alleen vertrou ek en op U my rotssteen bou ek. Ek sal nie wankel, troue Heer. Psalm 26, die eerste en die tweede vers. Ons gaan saam lees vanuit die boek Jakobus. Jakobus 1 vers 1 tot 7. Ons gaan vanavond, as die wil van die Here is, ook begin met 'n reeks prediking uit hierdie interessante boek van Jakobus. En die juiste rede hoekom ons na die boek Jakobus gaan kyk, is omdat in baie opsigte en op die oog af lyk het of die boek Jakobus homself weerspreek met die leer van die uitverkiesing. Of dalk beter gestel of die leer van die uitverkiesing die boek Jakobus weerspreek. En tog is dit nie so nie. Dit het so ver gegaan dat selfs die groot kerkhervormer Martin Luther die gesag van die boek Jakobus in twyfel getrek het, omdat Luther gesê het Jakobus leer heiliging deur werke, met ander woorde dat ons deur werke gered word. Dit is nie die geval nie. Die boek Jakobus leer vir ons die weg waarop die uitverkorene moet lewe, en dat die uitverkorene 'n verantwoordelikheid het. Ons gaan kyk na die volharding van die gelowige binne die uitverkiesing. Tans in die oggendpreke kyk ons na die volharding van die Here binne die uitverkiesing. Omdat God volhard in ons uitverkiesing, moet ons volhard op die pad van heiligmaking en dit is waartoe die Jakobus evangelie of althans Jakobus geskrif ons ook oproep. Ons gaan nou vanaand begin met Jakobus 1 vers 1 tot 7 en ons gaan besonder fokus dan ook op vers 6. Jakobus, 'n diensknegt van God en die Here Jesus Christus, aan die 12 stamme in die diaspora gegroet. Jakobus skryf aan die 12 stamme wat in die verstrooiing is. Dit is wat die diaspora beteken. Die gelowiges wat uit mekaar uitgejaag is,
weens hulle geloof, hulle was vervolg van, as gevolg van hulle geloof. Nou kom die apostel Jakobus en hy leer vir hulle hoe om te volhard in die geloof onder hierdie geweldige moeilike omstandighede. Beskou dit as 'n groot vreugde, my broers, wanneer allerhande versoekings julle oorval, omdat julle weet dat, as julle geloof getoets word, dit volharding meebring. Maar julle volharding moet tot volledige ontwikkeling kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees, en in geen opsig tekort skiet nie. As enig iemand van julle wysheid kort kom, laat hy dit vra van God, wat aan almal gee, sonder voorbehoud en sonder verwyt, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in geloof vra, sonder om enigszins te twyfel, want wie twyfel is soos 'n golf van die see, wat deur die wind rondgeruk en voortgesleep word. Want so 'n mens moet nie dink dat hy enigiets van die Here sal ontvang nie. Hy is 'n dubbelhartige mens, onstandvastig in wat hy doen. Maar hy moet in die geloof vra, sonder om enigszins te twyfel. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het vanochtend gehoor, die gelowige word as gevolg van ons eie sondige natuur in allerhande versoekings gestel. Hierdie versoekings toets die standvastigheid van ons geloof tot op die uiterste toe. En het is heel logies, maak dit persoonlik. Wanneer omstandighede begin druk, by die huis, en by die werk, by die skool, wanneer die huwelik begin verbrokkel, en het word moeilik om voort te gaan in hierdie huwelik, dan word ons versoek, maak klaar met hierdie saak, gee op, laat die huwelik maar gaan. By die skool en by die universiteit, waar ons druk bezig is met eksamens, word ons ook versoek, wees eerlik, eerder nou oneerlik in jou toets, as om hard te studeer, vat kort paadjies. En ook tydens die positiewe, ons fokus die afgelope tyd baie daarop, dat die positiewe, die goeie tye ook 'n versoeking kan wees. By die werk gaan dit nou so goed, dit moet net beter gaan. Dit is nie meer 'n saak van om God te verheerlik nie, maar dit word suiwer winsbejaag. Daarom verkil ons die belastinggaarder, ons betaal nie ons werkers ordentelik nie. Nog ons 'n saak wat die apostel Jakobus ook later in sy brief aanspreek. Binne hierdie beproewinge wat elke dag oor ons pad kom, kom die versoeking om te val in die beproewing. Dit gebeur so maklik. Broer en suster, hoeveel van ons ons geloof wanneer hierdie afgelope tyd wankel nie? Of hoeveel van ons mense se geloof het al reeds gewankel in hierdie werklike moeilike tye wat ons die afgelope jaar, 2 jaar eintlik maar nou al deurgegaan het. Ons hoor dit so baie. Ek weet nie meer of ek in God kan glo wat toelaat dat al hierdie slegte dinge met my gebeur nie. 'N God van liefde kan mos nie dit doen nie, veral nie wanneer ons nie ons sin kry en dinge nie mooi gaan soos wat ons dit wil hê nie. Toch sien ons die positiewe kant van versoeking. En dit is juist wat die apostel Jakobus hier aan ons kom openbaar. In plaas van om jou geloof in twyfel te trek, sien ons versoeking kan ons fiks maak in die geloof. En op hierdie gedagte, fiks in die geloof, gaan ons vir die volgende paar sonde aan stilstaan. Ons moet weer die vreugde en standvastigheid in ons lewe besef en bewaar. Sodoende ervaar ons die bewarende hand van God, God wat ons binne sy genade vashou in tye van voorspoed en in tye van teespoed. Versoeking het niks te maak of ons omstandighede negatief of positief is nie. In alle omstande, menslik, negatief of positief, ervaar ons die versoeking. En ons is so geneig om te dink dat versoekings net in moeilike omstandighede kan gebeur. Broer en suster, ons geloof word in alle omstandighede aangeval, in alle omstandighede versoek, en in alle omstandighede deur ons eie sondige natuur beproef. Ek verkondig aan u die gelowige se opdrag om te bid vir wysheid in tye van versoeking.
En ons focus op twee zaken. Die gelovige moet tot die Here bid vir wysheid. En die gelovige moet op die Here vertrou vir wysheid. Nou in die boek Jakobus openbaar God by monde van hierdie apostel die praktische toepassing van die geloof waartoe hy ons uitverkies het. En ons hoor het baie, geloof is meer as net een oortuiging, dis meer as net een filosofische denkrichting, geloof is een levende organisme wat ons hele leven in beslag neem. Dit is wat die apostel Paulus ook bedoel in Romeine 1 vers 17, wanneer hy sê, maar die rechtvaardige sal uit die geloof lewe. Nie net dink nie, lewe. Nou kom die Gees in Jakobus en hy verduidelik vir ons wat hier die bedoeling is van die apostel Paulus in Romeine 1 vers 17. God roep ons in hierdie boek om werkelijk woord by daad te sit. As ons dan reken dat ons gelovig is, as ons oortuig is van die wonderlike genade wat ons in die Here Jesus Christus ontvang het, dan moet hierdie geloof sigbaar word in ons lewe. Geen sede prediking nie, maar prediking wat ons oproep om ons geloof werkelijk uit te leef. Want die geloof is eerstens die rede waarom ons leven nie waar nie. So word ons voor die vraag gestel, wat beteken jou geloof vir jou in alle omstandighede? En hierdie vraag word dan duidelik in die eerste gedagte van die boek, wanneer die apostel sê, beskou dit as een groot vreugde, my broers, wanneer allerhande versoekings julle oorval, omdat julle weet dat, as julle geloof getoets word, dit volharding meebring. Dit is een vreemde gedachte wat die apostel Paulus hier vir ons sê. Denk dit jouself in wanneer jy deur een werkelijke moeilike tyd gaan en iemand kom sê vir jou, wees bly daaroor. Dit is vir ons vreemd. Ons moet bly wees wanneer ons geloof op die proef gestel word. Ons moet bly wees wanneer het zwaar gaan. Die Griekse woord vir versoekinge kan ook vertaal word met ellende of met teespoed. En oor die sake moet ons bly wees, sê die apostel. Die gedagte waarmee die apostel ook hier bezig is, gaan oor die manier waarop ons uitdagings, beproevinge, in ons lewe hanteer. Aangesien die realiteit duidelik is, elke gelovige, en ons het gehoor in die inleiding, sy geloof word swaar beproef. Elke dag. Ten spyte van ons omstandighede, word ons nog steeds geroep om hierdie geloof uit te lewe, Romeine 1 vers 17. Ons moet fiks word in die geloof, sodat ons geloof kan groei. Ons het vanoggend gehoor tydens die prediking, hoe maklik 'n gelowige kan struikel, wanneer tye uitdagend word. Vanweë ons sondige natuur, word die beproeving 'n versoeking, om teen die wil van die Here in te gaan en dan te val. Die apostel kom gee dus vir ons leiding hoe ons onsself werklik kan verbly in tye van versoeking. Wat beteken hierdie blydskap? Blydskap, eerstens broer en suster, is om deur en deur in alle omstandighede die Here te kan dien soos wat hy dit vereis. Ons lees dit in Psalm 119 vers 1 en 2, verlede week sondagse prediking. Dit klink nou 'n besondere ideaal om te bereik, nie waar nie. Om in alle omstandighede ons te kan verbly, soos wat Paulus skryf in Filippense 4 vers 4. Toch word ons verlossingsvreugde so maklik onderdruk deur die versoekinge. Ons kan so maklik die verkeerde doen. En deur hierdie verkeerde optrede, deur ons eie sondige natuur, verloor ons maklik die oortuiging van genade, stel ons belydenis. Die vreugde wat versoeking meebring, kan alleen ervaar word wanneer ons geloof groei. Die apostel sê, wanneer ons geloof getoets word, dat dit volharding bewerk. Die woord volharding het die gedagte van uithou vermoë,
wanneer ons versoeking weerstaan, groei ons uithou vermoe in die geloof. Letterlijk eindelijk die Griekse woord wys op stamina. Ons wordt fiks, ons het stamina om ons geloof in alle omstandighede toe te pas, uit te leef en te versterk. Vanaf vers 5 begin die apostel dan ons nou leer, wat is die drijfveer, wat beweeg ons achter die uithou vermoe in tye van versoeking. Dit is baie duidelijk, broer en sister, dat ons als mensen uit onszelf niet die vermoe om hierdie uithou vermoe te kan bereik nie. En daarom moet ons daarvoor bid. As enige iemand van julle wysheid kort kom, laat hy dit van God vra. Wysheid in die skrif, spesifiek in die context van die skrif, beteken dat ons kennis en insig sal hê in die weg van die Here. Ons bid letterlik, Here gee dat ons sal weet om u wil toe te pas elke dag van ons lewe. Ons moet echter onthou, wat ons ook verlede week sondagaand in die prediking gehoor het, ons moet die hele tijd bezig wees met die woord van God. Ons verkry wysheid wanneer die Heilige Gees deur ons in die woord werk. Ons gebede vir wysheid is ook ons gebede vir die werk van die Heilige Gees binnen ons. Wanneer ons Bybel lees en bestudeer, eredienst toekom, wanneer ons bezig is met katekisasie, dan werk die Heilige Gees op een besondere manier in ons. Daar is een manier waarop die Here sy wysheid aan ons openbaar, en dit is deur die skrif alleen. Die opdrag in vers 5 om tot die Here te bid vir wysheid, vloei direct vanuit die feit dat ons God moet ken. Deur die wysheid leer die Here ons om te volhard in ons geloof. Dit is wysheid wat lewendig is. Dit is nie net wysheid om van iets kennis te neem nie, maar dit is wysheid wat ons aktiveer in die geloof. Ten spyte van die versoekinge wat ons elke dag in die gezicht staar. Want ons weet, dit is so. Ons weet nie altyd wat die regte optrede is wanneer ons deur moeilike tye gaan nie. Ons is radeloos. Nie waar nie. Het hier dit al dit ervaar? En ons soek gewoonlik antwoorde. Waarom gebeur al hierdie dinge met my? Waarom moet ek deur al hierdie swaar tye gaan? En natuurlijk, wanneer dit goed gaan, dan word ons versoek in die gedachte, dat ons nie eindelijk eers hoef te bid nie. Ek het die vermoë, ek het die geld, ek het die mag tot my beskikking, om my eie sake te hanteer, soos wat ek dit goed dink. Dit is baie belangrik vir die gelowige wat op hierdie stadium, deur 'n goeie tyd gaan, om vir wysheid ook te bid. Ons bid dat die versoeking van selfvoldaanheid ons nie sal oorrompel nie. Dra my, Here, op die pad van voorspoed, om nog steeds u nederige diensknegt te mag wees. My sukses het nie gewaarborg dat ek deel het aan die werk van Christus nie. Ek is nog steeds 'n slegte sonder mens. Slegs die genade wat u vir my skenk in Christus, het my geroep tot u genade. Verder moet ons bid om wysheid, wanneer ons deur geweldige diep waters gaan en ons geloof op pad is ook om daardeur te tuimel. Here gee dat ek nooit sal twyfel in die manier waarop u vir my versorg nie. So maklik dink ons dat ons uit die genade uitgeval het, inteendeel dit wat ons vanoggend gehoor het. Dit is die versoeking binne die beproeving, die Here het my nie meer lief nie. Kyk hoe lyk my lewe. In lyn met hierdie opdrag van die apostel, leer ons Here Jesus Christus ons ook dan bid, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dit beteken, lei ons op die pad van wysheid, Here, sodat ons nie sal soog onder die aanvalle van die wêreld, die Satan en ons eie sondige natuur nie. God self lei ons nie in versoeking in nie, maar hy lei ons echter deur die versoeking. Ons lees het in Psalm 23, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Daarom moet ons bid, broer en suster, en ons moet in vertroue bid,
dat die Heere hierdie wijsheid aan ons sal skenk, aangezien dit duidelijk in Jakobus die wil van die Heere is, dat ons zal blijven staan in tye van versoeking. En dit bring ons by die tweede punt van die prediking. Die apostel spoor ons aan om te vertrouwen op die Heere, dat hy hierdie wijsheid aan ons sal skenk. Baie interessant wat die apostel vir ons sê dan in vers 6. Maar hy moet in die geloof vraag, sonder om enigszins te twyfel. Stel die apostel dan nou voorwaarde hier vir gebedsverhoring. Wat precies bedoel die apostel wanneer hy hierdie vir ons sê? Weereens sien ons hoe goed die Heere sy eie swakke kinders ken. Aangesien tye van versoeking ons laat twyfel in die Heere, teespoed, of dit laat ons eie vermoë oorskat, voorspoed. Die apostel kom geef vir ons twee redes waarom ons kan vertrouwen en moet vertrouwen op die Heere dat hy wel wijsheid sal gee. Eerstens lees ons dit in vers 5, laat hy dit van God vraag wat aan allemaal gee, sonder voorbehoud, sonder voorwaardes, sonder dat hy twyfel daarin, en sonder verwyt, en het sal aan hom gegee word. God verhoor, broer en sister, sekerlik ons gebede, wanneer ons in lijn met die wil van die Heere bid. Nie omdat ons goed of oulik is nie, nie omdat ons gebede mooi woorde bevat nie, maar wanneer ons in lijn met sy wil bid. In Matteus 7 vers 7 verseker Christus ons van diezelfde zaak. Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en julle vir julle sal oopgemaak word. Hierdie maak nie die deur oop om oor enige iets te probeer bid, wat buiten die wil van die Heere is nie. Maar dit fokus ons, specifiek laat ons bid op die wijsheid van die Heere. Daarom sê die apostel, maar hy moet het in die geloof vraag. Dit is terzelfde tyd een bemoediging en een vermaning wat die apostel hier maak. Die apostel bemoedig ons, moenie dat versoekinge julle oog van die Heere afhaal nie. Die apostel vermaan ons ook, julle moet deurlopend bid, sodat julle geloof fiks kan word. Maar die gedagte van geloof, en dit is die belangrikste, fokus ons allereers op die werk van Jesus Christus. Want in Christus lê die rede vir gebedsverhoring. Ons bely dit ook so in die Herbergse Katekismus, Sondag 45. Ons het hierdie vaste grond, dat hy ons gebed, alhoewel ons het nie verdien nie, toch ter wille van die Heere Jesus Christus, sekerlik wil verhoor, soos hy dit in sy woord aan ons beloof het. Die vertrouwe dat God ons gebede sal verhoor vir wysheid, berus op die werk van Christus wat as middelaar optree tussen ons en die Vader. Christus se volmaakte werk bind ons as sondaar mense aan die guns van die Heere. Die geloof verseker ons nog van 'n verdere saak. Daarom sê die apostel ons moet in die geloof bid. Die werk van die Gees tydens ons gebede. In Romeine 8 vers 26 lees ons, so kom die Gees ons ook in ons swakheid te hulp, wat ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met versigtinge wat nie verwoord kan word nie. Geloof is die versekering dat die Gees as te ware ons gebede onderskep en het voor die Vader uitlê. Dit is waarvoor die Vader die Gees dan aan ons skenk, sodat ons kan bid deur alle omstandighede, sodat ons geloof altyd kan uitleef. Die Gees is ook verder die wysheid wat die Vader aan ons skenk, sodat ons kan groei in die geloof tydens versoekinge, aangesien die Gees die geloof binne in ons brandend hou. Geen werksheiliging soos wat die kerk hervormer beweer het nie, maar die openbaring van Godse genade op die pad van volharding. Daarenteen lees ons van die gevolge van twyfel in die geloof. Twyfel wat voortgestuur word deur ons eie sondige natuur. Ons ervaar nie standvastigheid nie.
En ons vertrouwen niet op die Here nie. Ons het juist vanochtend gezien hoe makkelijk is dit, dat ons niet op die Here vertrouw nie in die geschiedenis van David. David wat niet vertrouw het nie, wat zijn eigen wijsheid gevolg het, het deur sy eie toedoen tot de val gekomen. David het echter niet uit die genade van die Here geval nie. Die Here het hom beweeg om terug te keer op die pad van wijsheid. Hierdie twyfel beteken gebed om wijsheid is nie die eerste saak, eerste ding wat ek doen wanneer ek deur versoekinge gaan nie. Dit is nie 'n volharding waarmee ek besig is nie. Eers bietjie my planne, dan as dit nie werk nie, dan moet die Here maar kom inspring en die sake kom regmaak. Broer en suster, die Here is nie ons prokureur wat ons gou gaan sien wanneer ons in die moeilikheid is en droog gemaak het nie. Die hele doel van Jakobus 1 is om ons aan te spoor tot 'n volhoubare gebedslewe. Om hierdie versoeking wat 'n realiteit is in ons lewe te kan volstaan deur die geloof. Die Here is die vaste rots van ons gemoed, deur wie se genade ek verseker mag wees van wysheid, kennis en insig oor hoe ons hom moet dien binne die uitverkiesing. Nou is het so, en ons moet het verstaan, die Here neem nie altyd die versoeking weg nie, maar deur die wysheid van die woord en gees, lei hy ons deur die versoeking. Dit is slegs deur die uithou vermoë wat die gees in ons bewerk, dat ons geloof kan groei binne in ons omstandighede, sodat ons onvoorwaardelik op ons hemelse Vader sal vertrou. Gebed, broer en suster, en dit kom so duidelik hier uit, is brood nodig elke dag, elke oomblik in ons lewe, want ons sondige natuur rus nie, die Satan rus nie, die bose wêreld rus nie. Ons bid met die vaste wete, die Here sal my nie oorlaat in my eie willige natuur nie, maar hy kom bewerk sy wil in my lewe. Die geloof wat ons van kan getuig is reeds 'n groot bewys daarvan. Ons sluit af. Ons mag verseker wees deur die woord. Die Here lei ons in tye van versoeking. Die Here lei ons deur ons sondige natuur, deur voorspoed, deur teëspoed. Ons word egter ook opgeroep deur die woord. Wie gelowig is, moet woord by daad voeg. Ons geloof kom tot groei wanneer ons in alle omstandighede eerstens bid om die wysheid van die Here. Ons is nietige mense, weet nie alles nie. Ons moet dit besef. Die Here se weë is nie ons weë nie. En sy gedagtes is nie ons gedagtes nie. Die apostel Jakobus begin dan juis hierdie boek, deur die werk van die Gees, met hierdie gedagtes sodat ons kan weet, geen goeie werk, geen goeie daad kan deur onsself voortgebring word nie. Alle goeie werke deur die geloof is van God afkomstig. En daarom moet ons in ons geweldige swakheid volhard in die gebed, sodat ons kan weet wat om te doen. Verder, ons kan alleen staande bly in die geloof wanneer ons gedurig deur die Here alleen om hierdie standvastigheid smeek. Daarom mag ons vanaand weer ervaar wat die heerlike gawe van gebed is en wat ook die doel van gebed is. Ons verlange in alle omstandighede moet eerstens wees om die Here te verheerlik soos wat hy dit wil. Dan mag ons ware vreugde ervaar, verlossingsvreugde wat nie deur omstandighede uitgeblus sal word nie. Amen. Kom ons sing saam Psalm 43. Ons sing verse 3, 4 en 5. En ons sing weer van die gedagte hier van die Here wat ons verlig met sy wysheid vanuit sy hemel, vanuit die hemel uit, deur sy woord. Sent Here uit hemelse geweste, u lig en die waarheid neer op my. Laat die my bring na Sion's veste, want daar is my die allerbeste, waar ek u woning ingelei, my in die diens kan verbly. Psalm 43 vers 3, 4 en 5.
onze Vader wat in die hemelen is. Laat uw naam geheilig word. Gee dat ons u allereerst recht zal ken, zodat ons u kan heilig. Laat uw koninkrijk kom en regeer ons so deur woord en gees, zodat ons onszelf hoe langer hoe meer aan u sal onderwerp. Bewaar uw kerk, Heere, en laat het groei. Vernietig die werken van die duivel, elke macht wat in u opstaan, en alle kwaadwillige plannen wat in die heilige woord bewerk wordt, totdat die volkomenheid van uw rijk kom. Laat uw wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee dat ons eie wil sal prysgee, en ons aan uw wil wat alleen goed is, sonder enige teepraterij gehoorzaam sal wees. Gee ons vandaag ons dagelijkse brood en versorg ons met alles wat vir lichaam en ziel nodig is. Laat ons daardoor erken dat hier die enigste bron is van alles wat goed is en dat al ons zorg en arbeid en ook die gaves sonder die seën nie kan baat nie. Gee daarom dat ons vertrouwen van alle skepsel sal aftrek en op u alleen sal stel. Vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Reken ons arme sondaars al ons misdade, as ook die boosheid wat ons nog aankleef, terwille van die bloed van Christus nie toe nie. Ons bid het van u, omdat ons hierdie bewys van die genade in ons vind, dat ons die ernstige voorneme het om ons naaste van harte te vergewe ook. En lei ons nie in versoekinge nie, maar verlos ons van die bose, aangezien ons in onszelf so swak is, dat ons geen oomblik staande kan bly nie. Ons doodsvijande, die duivel, die wereld en ons eie sondige natuur, hou nie op ons om ons aan te val nie, Heere. Wil ons toch deur die kracht van die Heilige Gees staande hou en versterk, zodat ons teen hulle sterk teenstand kan bied, en in hierdie geestelike strijd nie beswyk nie, totdat ons eindelijk die oorwinning volkome behaal, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlijkheid, tot in ewigheid. Ons bid het alles van u, omdat u as ons koning wat mag het oor alles, ons alle goeie dinge wil en kan gee, zodat daardoor nie ons nie, maar u heilige naam ewig geprys sal word. Amen. Kom ons sing ten slotte saam Psalm 76. Ons sing met die melodie van Psalm 33 vers 1 en 2. Wees ons, o Heere, wees ons genadig en seën ons by overvloed. Die aanskyn, laat die weer weldadig ons koester met sy liefde gloed. Die teenwoordigheid van die Heere wat ons koester, dat verversde volke deur ontslote wolke kennislig kan breek. Nasies met verblyding van die blye tyding, die teenwoordigheid van die Here, die seën van die Here in hulle land kan spreek. Psalm 67, verskoon tog, verse 1 en 2. Love.
Verhef julle harte tot God en ontvang nou sy seën. Die genade van onze Here Jezus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en met julle bly. Amen. Broers en susters, geseënde week vir julle. Tot ziens.